Vriende, goeiemôre. Lekker om weer na 'n lang April vakansie wat ons aan en af was, weer met julle te praat. Ek wil julle baie graag nooi na komende Sondag se erediens. Ons is so tussen Paasfees, Hemelvaart en Pinkster en komende Sondag staan ons stil by 'n teks uit Romeine 6. Ons gaan vra hoe lyk 'n opstandingslewe? Hoe kom ons daartoe dat ons lewens die krag van die opstanding uitleef en hoe maak 'n mens as 'n mens so op so 'n manier wil lewe? So ek wil jou nooi om komende Sondag by ons erediens aan te sluit. Gaan lees sommer 'n bietjie Romeine 6 as voorbereiding en dan is dit natuurlik Sondag ook Moedersdag. So ons nooi jou om saam met ons die moeders in ons lewens te kom vier. Sondag aand gaan ons voort na 'n lang afwesigheid met ons aanddienste. Ons het weer ons informele aanddiens en komende Sondag het ons 'n nagmaaldiens. So ons nooi jou om saam met ons die nagmaalstekens te kom gebruik. Ouers en kinders kan saamkom en as gesin dit saam kom gebruik. En dan daarna gaan ons weer aan met ons kategese. En dan so 'n bietjie terug voor ons beroepingsproses. Ons het 'n hele aantal CV's reeds ontvang. Ons beroepingsproses sluit wat die aansoeke aanbetref die 19de Mei. En dan sal die advieskommissie weer bymekaar kom om die CV's te evalueer. Maar ons vra dat jy asseblief saam met ons sal voorbereiding doen vir die proses en vir die kandidate. En natuurlik staan dit enigiemand vry om enige kandidaat te nomineer. So as daar dalk iemand is, 'n dominee wat jy ken, wat jy graag wil hê deel moet wees, laat weet ons of kontak die persoon en vra dat hy of sy 'n CV vir ons instuur. Dis ons reëlings vir die week, vriende. Ons hoop dat dit goed gaan met jou en dat ons mekaar Sondag sal sien. En as jy dalk reis met Moedersdag, dat jy veilig sal reis.